Hammy, Hallo Rikus, gaan dit goed met jou? Ek wou nou vir jou vra vir 'n slukkie, maar nou. Ja, sorry. Jy het nou net jou chappie weer hier ingegooi. So ek het 'n koppie koffie hier in en ek het nog nooit my chappie en ek gooi maar gewoonlik as ek 'n drankie drink in. Maar ek het hom nou nog nooit in 'n koffie gedrink nie. So ek sien nou nogal uit om te sien hoe kom hy uit na die tyd. Maar hoekom doen jy dit? Ek hou, dis maar waar ek voel ek wil nie 'n chappie mors nie. En elke keer 'n chappie kou, ietsie drink, weggooi, weer deur hoe baie chappies gaan ek gaan. So nou hou ek hom maar net hier onder. En dan eet ek hom net later weer. Nou het ek nou 'n koffie flavour chappie. Ek meen, het jy al ooit so chappie gehad? Nee. Jy's 'n vark. Sis. Rikus, hoe gaan dit goed met jou? Goed, het jy gedrink die week? Hoorie, baie dankie dat jy vra. Nee, ek is wel vandag by die Jacaranda Kinderhuis se golfdag. Daar gaan jy drink. Saam met my. Daar tussen al die kinders gaan ek hom nou drink vandag. Nee. So jy wys vir die kindertjies wat hulle nie moet doen nie. Nee, of net wat hulle moet, ja. Dus as julle so wil uitdraai, drink, kinders. Ja, Nee, kyk ek hoe lyk spot. ek vir haar. Julle mag nie so wees. Nee, Rikus, ek oefen nou flippend hard vir die Moonga. Okay? En ons gaan nou eintlik lekker bietjie fietstrap praat vandag, want daar is ons gas is self 'n mountain biker. Regtig? En hy begin so 'n bietjie groei op my. Ek weet ek het 'n ruk terug gesê Wie, ons gas? Regtig? Ons gas en die mountain bike. En want ek trap hom nou klip. Ek is nou nog nie heeltemal buite met die fietsry nie. Ek what bike nou. Ja, maar ek O. sweet. Maar hoe lyk ek vir jou? Lyk ek vir jou al soos 'n mountain biker? Watt bike. Is dit daai fietsse wat Derek Watt uitgebring het? Derek Watt het daai fietsse uitgebring. O, Ja, dit ek is onthou. mos, ja. Dis wat nice. so Jy my uniek. wys bietjie eendag. Ek sal jou wys. Ek ken nie daai goed nie. Nee, dit is moerse lekker, hoor. So ek my bene, check gou hoe vat hulle vorm. Check, dis hoekom ek het nooit kortbroeke ook gedra nie. Ek sê mos Check daai ouens, kuite. ouens wat fietsry is lui. Dis Ja? wat ek dis maar jy het mos voete gekry. Verstaan jy? Jy moet stap. Om te stap, ek hoor jou. Ek hoor Dit jou. vat net baie langer. Ja, jou week, jy's op pad aardklop toe, né? Ja, ek gaan nou so toe en dan is ek af die naweek, dan gaan ek bietjie wildtuin toe die naweek as ek mense bietjie jaloers wil maak. Ja. Dit gaan so lekker wees. Jy kort 'n rusbreekie, hoor, dit was 'n harde jaar gewees. En dis nou net voor Afrikaans is groot waar ons gas ook gaan wees. So ou moet eintlik nou so 'n bietjie rus. Ek wil ja, net die naweek bietjie rus. Ek gaan glad nie drink nie. Ek meen, dit is hoe mense rus. Maar wat is die doel van jou trip? Ek meen, dit verstaan ek nie. Wat ek nie net sowel by die huis bly. Nee, Onthou wat? net, as jy so drink nou soos jy en goed, rus mens nie. Jy's moe, hoor. Ag, asseblief. As jy nou vakansie vat, jy gaan drink die hele vakansie, kom terug, dan is jy moe, hoor. Ja, maar so As wat jy was voor jy. Nee, maar wat jy doen En is dit kan jy ook vir ons gas vra. Nee, jy moet net aanhou drink. So Want hy, nee. nee, volg sy voorbeeld. Ons gaan nou met hom Ja, daaroor ons gaan praat. nou daar met hom Hy praat. drink nie. Hy rook nie. Oh, Hy steek nie sy neus in ander mense se sake nie. Weet sulke tipe van. nee, maar kan ek jou sê wat is die geheim van as jy so wat jy nou sê jy drink en dan kom jy moer terug. Jy moet net aanhou drink. Want wie hoe baie energie het ek as ek drink? So dan ja, ek hoor jou. Sorry. Dit is ek bietjie meen. catch 22. So dit is ook weer my raad vir al die kinders daar. As jy begin drink, hou net aan drink. Nou wat 'n nice les is dit nou nie vir internet. Hoor jy, ek wil jou nog altyd iets gevra. Ja? Want ek ken jou, maar ek ken jou nie so goed nie. Watse vrug hou jy nie van nie? Wees eerlik. Ek gaan begin. Ja. Pomelo. As jy vir my pomelo As jy gee, suiker opgooi, dan gaan ek vir jou gooi met hom. soos wat 'n pomelo. Ek kan hom nie eet in 'n spanspek. Ja, okay, ek is ook nou nogal nie 'n spanspek ou nie. Wat se vrug hou ek nie van nie? As jy vir my 'n eier is mos 'n eiervrug, sorry. Ja, eiervrug. Eiervrug, dis vir my dit wou gekom het. 'n Eiervrug en dan 'n komkommer. Is ook mos 'n vrug. 'n Komkommer. Is tamatie 'n vrug of 'n groente? Dis 'n groente. Jy's dit tussenin. Dis 'n in-between. Ja, dis 'n in-between. Dousie het mos altyd gesê hy eet maar hy eet regtig nie tamatie. Hy sê dis die mees onvoltooide vrug wat hy in sy lewe al Onvoltooide al teëgekom het. Nog al die jare al lag ek so. Dan dink ek altyd, is dit nou vrug of 'n groente? Sê 'n bietjie vir ons daar op Twak praat. Wat is 'n tamatie? Maar ons gas. Nou, een van my favourite vrugte is 'n appel. Ja. Want wat is daai sê ding? An apple a day keeps the doctor away. Dis die gesondste vrug wat jy kan eet en deesdae ons is gesondste gas. Ja, wat ons al ooit gehad het. Appel. Kyk hierdie ou. Hoorie, uiteindelik is hy hier. Hoorie, baie dankie Appel dat jy by ons. Jy moet sit daar. Jy moet maar verstaan nie. Ja, is nie sommer net so. Is nie sommer net van so nie. Jessie, nee, ek kyk hierdie twak praat verskriklik in die aande, dan sit ek, ag, as die manne my net wil nooi, jy weet. Nee, ons het jou lankal genooi, dis die ding. Jy bly so ver. Ek bly so ver van Rikus af. Het ons al ooit 'n gas gehad wat met 'n fiets by ons aankom? Maar ek sê mos dis pure luiheid. Hy kon gestap het, so naby bly hy. Vir die mense wat jy weet, ek en Appel is letterlik bure. Hy bly skuins oorkant my. Klipgooi van my af. En, dit, ek meen letterlik 100 meter. Rikus het nou al wakker geword in die oggend, dan is daar 'n pyl in sy yard. Ja, ag nee. Ek het gewonder waar is hy. Ek het hom vir jou geberg. Nee. Ja, nee. Oefen jy nog jou boog? Ja, ek het, as ek en Elias staan daar, so kyk Elias vir my voor haar kar kom en sê vir my, "Okay, say you can shoot." Regtig? Appel. So jy skuld hulle 'n nuwe Chihuahua hondjie, hoor? Het ek vir bakkies getrek? Het vir bakkies getrek. Shame, hulle gaan hom nou opstop met daai pyl deur hom. Ja. So julle het vir Ek het 'n great ouens. So you can shoot, there's not no car. Ja. En toe hy klaar geskiet het, oh, but there was a dog. Ja, ja. Hy sê, "Sir, why is the Impala moving?" Hoorie Appie, maar jy skiet flippend goed. Yes, daai boog, hoor. Het hy jou nou nogal begin grab? Hy het my gebyt. Hy het my gebyt. Ek was baie lief vir die jag. Rietjie weet ook dit. Ja. Maar hierdie boogskiet het my nou regtig. Ek was daar by Reg Grant daar van Archer's Edge gewees en toe het ek eintlik Luna like it. En toe het ek saam met haar gegaan, toe het 'n pel van my Marcel daar van Brits, Marcel Werner, toe het hy vir my 'n diamond boogie vir Luna gegee. Toe sê hy vir my, okay, maar die deal is, sy moet net haar eerste bok daar kom. Wat is 'n diamond boog? Is dit is dit 'n baie kleiner boog vir kleintjies wat hulle mee begin. En Luna geniet dit verskriklik en toe sê ek soos, okay, maar terwyl sy nou oefen, toe sê ek, okay, sy vir my probeer nou maar hier. Ja. Yes, en toe daai ding my gryp, toe los sy nie. Want jy het jou eerste bok geskiet nou die dag met hom, né? Ja, Kudu Koei. En dit was vir my so ongelooflik, want kyk, ons wat nou sneller trek, is dit is 'n ding, jy wil altyd die grootste en die, jy weet. Ja, dis 'n adrenalien obviously, die geweer met die goeg en die hele gevoel. En dit was net vir my nou weer eens net 'n ding gewees van, jy sê maar jy sit in 'n hide, hoor. Ja. So 'n Jojo tank hier raak klein daar, want ons die hide op daai plaas was 'n Jojo tank gewees en sit ek in Red daar binne en Brits raak mos nou maar warm. Ja. Ja, nee, dit was 'n sweetjie gekap daarso. Ja, ek het van my vriende walk and stalk nogal, maar dis nou weer 'n ander kuns op sy eie. Ons sal ek ook, jy weet, ek wil eintlik wat ek het met Philip Buys gister gepraat, want ek het nou vir my 'n nuwe e-bike wat ek voorwag, want ek wil vir my 'n rugsak kry. Ja. Wat 'n mens die boog op die rug kan sit, maar amper in 'n sling aksie. Ja. Wat jy met die e-bike kan, Ja. want hy pla mos en dan, baie soos jou idee wat jy nou wil doen. Met hierdie e-bikes wat ek het, ja. Ja. Dis nice man, want hy raas nie. So, presies. Ja, as jy nee, jy kom tot by die bok, maar jy jaag hom dan net. Jy jaag hom net. Ja, maar dit is nogal gerieflik as jy veral as jy kyk, partykeer jy weet self, ons jag op groot plase. Ja. Nou om 'n plaas in 'n oggendsessie en 'n aandsessie of te stap is net te ver. So jy kry jou blok waarin jy stap, maar met so tipe iets kan jy nogal gaan met hom, verstaan jy? Ek dink as jy net op die blok kan kom van waar jy bokke sien en dan van daar af. Want ek dink ook is dit beter as om nou daar met 'n nee, dis wat ek bedoel ook. Maar soos ek julle twee nou ken, soos ek julle twee nou ken wat nou julle voertuie nou al so 'n paar keer opgebou het. Ek meen sal julle maklik vir julle 'n free flow exhaust op daai e-bikes laat opsit, hoor, en dan gaan julle sukkel. Nee, maar hy raas. Maar dit is my punt. 'n Free flow elektriese exhaust. Hoorie Appie, hoe gaan met jou? Goed. Het gaan baie goed, Rietjie. Nee, ek kan regtig nie kla nie. Geseënd. Sally en Luna is gesond. Dak bo oor die kop en jessie, en die musiek gaan goed aan, maar verder kan nou nie kla nie. En by jou? Nee, ag, as mens of celebrity. Kom ons begin by die kom ons begin by die mens, dan werk ons hom op boontoe. Nee, Appel ook nog getroud. Lisa gelukkig. Ja, ek weet nie of sy so gelukkig is nie, maar ek bedoel, Wat pla Nee, sy pak baie by my af. Ja. Maar wat sal jy sê is Dis haar buurman, sy is verlief op haar buurman. Ja, sy naam is Christof. Ek ken hom glad. Sy naam is Christof en hy spring graag draad. Ja, sy het gesê hy's 'n boogskieter. Hy's 'n boogskitter. Ai. Hoor, gaan jy nog gereeld Brits toe? Ja, gaan kuier vir my ouers daar so op die plaas. Hulle is op selfe plek. Selfe plek. Daar teen die krokodil. Yes, ja, ons Luna was soek af. Was ek kom vandag terug van daar af. Ja. Doen jou ma nog die kampe, die netbalkampe en die troues en al daai goeters daarso, maar sy is nog baie sterk. Sy is nou by Meisies Hoor. Doen sy mentorskap daar by Meisies Permanent. Hoor. Ja. Wow. So net vir mense wat nie weet, jou ma was mos 'n SA netbal afrigter. Ja, sy was ja, Protea afrigter en sy het self vir die Proteas gespeel. Dis hy. En ja, sy is nogal sy is goed. Sy is goed in haar en sê vir my soos sportief obviously en jou pa? Nee, my pa is 'n ouditeur en hy ekskuus tog. Hy is 'n syfersman, maar baie lief vir musiek. Jy weet, ek het baie van my meer van die musiekkant by hom gekry. Nee, die rock and roll, as ek soos hy is 'n groot rock and roller. So ek het baie hy was 'n man met 'n mallet en 'n ketting op 'n stadium gewees, maar voor ek gebore was. Wow. En hy het vir Littleton ingenieurswese gewerk in die begin wat vandag Denel is. Okay. Ja. En ek onthou die storie ook wat my ma my vertel het, dan ek kon nie loop, ja, gaan hy weg en daai het hulle vir Irak die G5 kanon verkoop. Oh, ja. En my pa was oor dat hulle die deal nou met die kontrakwerk doen aan daai kant en toe hy terugkom. Toe hardloop ek so na hom toe. Toe kon ek nou weer loop en toe is die man skoon in trane. Ach, so hy is half altyd hy is eintlik die sagter een. Ja. Sagter een in die huis en my ma het die sy kon gitaar speel. Ja. Sy kan gitaar speel. Sy het gesing en nie professioneel nie. Maar so vir my en sy het op skool maar die kompetisies en daai goeters. Ek het dit nie geweet. Baie groot liefde vir Koos Du Plessis, Lorika Raug. Afrikaanse kant kom maar van haar af seker. Maar die writing ding, Appie, het jou ma of pa so 'n bietjie? Nee, ek dink dit kom maar van my tannie se kant af. As dit nou van my ma se kant af moet kom, want my tannie Daleen Kreer of haar skrywersnaam Lientjie Albatros, sy het 'n nagtegaal prys gewen vir drama, sy is 'n dramaturg. So sy kon nog altyd skryf. Sy het daar in Church Haven gebly vir lank toe ons klein was, en gaan kuier ons daar so en sy het daar geleer skryf haar tussen die vissermanne en goed en sy het maar 'n kuns gehad om 'n storie te kon. Maar Appel, ek sê nog altyd 'n skrywer soos jy word so gebore. Ja. Jy weet, dankie. Die talent, daai gawe wat jy het om net sommer so 'n liedjie en 'n melodie en 'n ding te skryf. Dis regtig iets wat vir jou baie natuurlik kom, wat vir ander ouens soos ek dit kom, maar nie in die vlak waar jy is nie. Dit vat my langer om 'n song te skryf of om ek kry 'n melodie onmiddellik, maar lirieke is nogal vir my storie partykeer om by iets uit te kom wat ek nou het in my kop, verstaan jy? Ek waardeer, Rietjie. Nee, Jessie, dit is nog een ding wat jy nog altyd, wat jy vir my sê, wat ek naby in die hart dra. Ja. En om eerlik te wees, om van 'n groot gees soos jy af in die musiekbedryf of sulke bedryf af so komplimente kry, neem ek glad nie ligtelik op nie. Dankie my vriend, maar bedoel jy groot soos in... Nee, ek kan sien, ek hou nou al, ek hou jou nou al dop van die begin van Twak Praat af en jy is helfte die mens. Het ek al wat verloor? Hoor jy, speak for yourself. Ek sê, Rikus, ek kan jy lyk goed. Hoor jy, onthou jy een jaar, luister hier, doen ek en Appelkrone saam. Kyk, toe was hy en ek nou op ons grootste wat ons al ooit was. Jy sien maar, Rietjie, ek was groter as jy daar gewees. Ja, maar onthou dat ons het altyd dan dra ons sulke kakie hemde en sing ons nou jagmes. En daar's 'n foto wat neem en ek en hy kyk so en hy wys vir my. Ek sê nee, Jan, okay, wag 'n bietjie. Nou ons gaan nou bring daai foto op. Maar hy, nee, bring hom op. Maar ek is trots op jou want ja, maar ek meen jy het ek Jy hoef nou nie te sê nie, maar jy het verskriklik baie gewig verloor. Ja, yes, hierdie dit is daai, maar ek onthou daai was rof Julle het so geweest. Gesweet ook heeltyd. Weet jy, so ons het dit gelyk asof ons opdraf vir Shimla. Hoorie, ons deel nog 'n dressing room ook. Nou moet ons opklim maar by corona. Ek kry nie my skoene vas nie, hy ook nie syne nie. Hy help ons mekaar. So. Hulle sê maar so weet jy, hulle sê maar so weet jy ou is dik. Sy veter se knoop aan die kant van die voet. As jou veter so aan die kant vas. My vellies reguit oor my vellies is almal hier aan hierdie kant. Hoorie, maar ek's trots op jou. Maar wie wat toe begin hy oefen, maar wie wat het ek gedoen? Ek sê en praat namens jou. Hy het begin stap. Dan sê hy vir my, Rietjie, ek het so een of twee keer saam oefen. Dan sê hy vir jou heart rate moet in 'n fat burning zone wees. Zone 2, ja. Zone 2. Ek dink ek kan nie onthou of dit 130 Meer as 120, 20. onder 140. Onder en 140. Ja, en stap ek hier so. Maar dis ook volgens ouderdom. Ek dink hoe ouer jy raak, hoe Hoe minder moet jy hoe minder heart rate, raak. Anyway. Maar dan stap ons so en so het jy begin. En toe check ek weer op 'n tyd. Toe gaan jy aan, toe het ek weer sleg begin raak. En toe het jy toe die fietsding jou begin. Wel, jy het gegym ook en toe die fietsding. Dit was daai fietsding. E-bike gewees. O, Ek ja. sou mos die e-bike eers getrap, want dit was Ja, ja. dis heel wat makliker. Jy weet, en dit jy wat nou self begin oefen vir die Munga. Ek meen, as jy daai e-bike kon jy Ek is so trots op jou. Julle is vir my die mooiste paartjie in die Afrikaanse Ag, musiekbedryf. Ons is gelukkig, Ap, laat ek dit so stel. Julle is 'n lopende voorbeeld van dit kan werk. Sorry. Ek wil dit gou hier sien, ek nou my chappie. Ek is klaar met hom, moet ek hom gou uit. Maar sê net Sit vir hom in jou my, mond. proe jy die koffie? Kry hom Hy uit wil nie uit, Nee, hy hy sit plak nou vas. vas. Hy plak vas. Hoorie Appie, maar net die fiets het jou gegrab nou. Verskriklik. Hy het jou, want jy het jou Verskriklik, karre alles verkoop nou, jy ry nou net fiets. Ja. Net Sally het 'n kar. Net Sally het 'n kar. Ja. Het Luna se ook verkoop. Maar waar gaan jy? Jy gaan nou, is dit hierdie naweek of volgende naweek? Volgende week speel ons Bloemfontein, Be Human, maar toe bel Philip Buys my, want hy train my so bietjie vir die Desert Dash in Desember. Toe sê hy vir my ons moet meer ure in die saal kry, want dit gaan nie eintlik oor hoe ver jy ry nie. Dit gaan oor jy moet ure in die saal sit dat jou Poepel fiks raak. Jy sien, jou sfinkter moet Ja. Jou ballonknoop moet fiks raak. So hy groei heeltemal toe, Riek, hy raak soos 'n ellebogie. So kliphard. Ja. En dan kom maar 'n ou met 'n baie klein handjies met 'n byteltjie. Dan slaan hy hom. Daai ou doen so goed. Weet hy, Hy maak so baie geld, daai ou. 'n Holtooloog. Ja, hy maak vir hom oop daarso. Maar Appie, dit is wat jy sê, jy moet seat fiks raak met fietsry. Mens besef dit, jy dink nou jou bene is sterk, jy kan gaan trap. 100%. Te moer, my vriend. Ek moet vir jou sê, en bulte is daai intervalle wat hulle vir ons gee, daai FTP's, daai goed breek vir my. Dit is nie grappie. Maar nietemin, so nou volgende week dan doen ons 600 kilos van die 15de af tot die 18de. Ons split ons soms so in fasette op. Tot in Bloemfontein, van Pretoria tot Bloemfontein. So dit gaan die langste wees wat ek in my hele lewe nog gery het. Nie dat ek nou so lank lewe nie, maar dit is 180 kilos is die eerste dag. Dan kap ek en Philip hom hier van agter af van Cowhouse se kant af. Hierdie is die grondpad wat ons nou so volg. O, okay. Volg ons hom so deur. Maar julle het 'n roete. Julle gaan Hy het julle 'n gaan nie roete. N1 ry soos Nee, hy het 'n roete. met maar deur die plase of wat? Dis maar plaas langs. Ek het hom nie op my foon. Ek het hom nou nog nie bestudeer nie. Ek het maar gehoop hy ry voor. En Ja, maar jy moet seker jou storie ken met daai paaie, so hy gaan moet weet waar om te draai en te, Ja, kyk, Philip het hoe dit werk mos nou deesdae met jou Strava. Okay. So Strava is nou maar soos 'n ek ken seker Ja, is mos Hulle maar sit hom vir jou op die Garmin. Ja, Op so die Garmin, op die ja. Garmin. So hy spoeg hom vir jou 100% uit op jou. So jy het 'n GPS daarso wat vir jou presies wys waar om te ry. Sure. En hy scan ook jou roete vir jou, en die lekker ding is nou wat ons wil doen is vir die mense wat nou, want ons het hierdie ding nou geconnect met Help Jag. Okay. So ons het vir die ouens gesê vir elke kilo wat ons ry, Wel lekker. as die ouens wil, kan hulle rand 'n kilo borg. Nou maar toe. So dis lekker. Dan gaan ons vir al die weeskinders, dan kan ons vat niks nie. So dit is letterlik ons moes 8.500 wees. Emmy en Enrique ken die storie. Dis ons 8.500 nie staatsgesubsidieerde weeskinders. En dan as jy byvoorbeeld rand 'n kilo wil borg of net R600 borg, dan kan jy net op die webtuiste gaan, dan kan jy daar letterlik op helpjag. Op helpjag. Sit op amazing. Gooi vir die mense gou lekker die website daar. Dis 100% so, want ek en Philip sê ons kan seker nie vir ons kan seker rede las by. Maar presies. En toe sê toe ek en Philip, want hy kan nogals wheelie. Ja. Toe het ons gesê, okay, as hy 'n kilo kan wheelie, dan kan die besighede soos R10,000 borg en sulke vir elke kilo wat hy wheelie. What? Jy gaan hom gaan julle 'n bietjie vasvang. Ons gaan live gaan in daai klas van goed. Ja. En dis hoekom, want as jy nou geld skenk. Ja. Dan kan jy live opgaan en ons check waar ons is, ons hartkloppe kyk hoe, verstaan presies waar. Wow. Ja, so dit is, ek dink dit is, en ek hoop dat ons hierdie dinge 'n jaarlikse ding kan maak. Ja. Dis lekker man, en as 'n ou nou oefen nou, ek praat nou nie uit ervaring nie, maar soos jy wat oefen nou vir dit, Hammy oefen gewoonlik vir Comrades of vir die Munga, whatever. Dis lekker om te oefen vir iets, vir 'n doel. Rede, motivering. Ja, motivering, ja. Daai ja, soos ek al my hoed af vir die Comrades, verstaan, daai is vir my soos my knie sal dit hou nie. En ek het nou al try draf, nee, ek het nou al try draf op die lughawe as jy laat is. Dit is jy gaan dit, my knie gee in hoor. Daai Pietman sê ook, hy het mos ook die Comrades gedoen, laasweek sit hy ook hier. Sê ek nee, maar wanneer sê nee, dis sommer nou die dag man. Dis op sy eie. Hy het op sy eie gegaan. Hy sê jy kan dit enige tyd van die jaar doen. Jy hoef nie te wag vir die Comrades. Jy kan hom net doen. Jy sien, dis nou 'n voorbeeld van nederigheid. Hy draf nie vir die gehoor nie. Ja, hy wag nie vir die paviljoen nie. Hy hou dit vir homself. Sy prestasies tussen hom en homself. Jy kan hom actually met die mountain bike gaan klap daai roete hoor. Die Comrades roete. Ja, maar ek dink dit gaan ook 'n as jy hom opvat. As jy hom opvat, nee. O, donder. As jy van Durban af Pietermaritzburg. Ek wil vir jou sê, die op met 'n mountain bike gaan waarskynlik moeiliker wees as wat jy hom hardloop. Want daai eerste 50 kilos is so wat jy hom opvat. Hoor jy so helling eet hou? Nee, hy vat jou. Ek het gisterand, soos ek vir julle gesê het, ek het daai 5 kilos wat ons nou met wat ek op daai Roewie. Dan kap ons al, ek het 21 minute gery aan 5 kilos, die langste wat ek nog ooit aan 5 kilos ooit gery het, en dit was klim heeltyd. Jou knie. Nee, hy vat pak. Sê gou vinnig die Desert Dash, want daar's baie mense wat die mountain bike mense ken hom nou. Dis 'n Namibiese reis. Ja, dis Desember. Eerste naweek van Desember, ek en 'n pel van my Jaco Vermaak, hy's 'n windhoeker, ons doen dit saam. Ek probeer so min as moontlik by hom uitkom, want dit ontaard in 'n vieslike kuier in. Ja. En dan praat ons, dan ry ons bittermin fiets. Ja. Ja, en die windhoek het mos maar geneig om die slegheid te mens uit te bring op 'n baie goeie manier. Ja. Of in Namibia sulks. Maar ja, so dan Desert Dash is 402 kilos, maar in 24 uur. What? So jy moet. So jou cut-off is 24 hours. Ja, 24 hours. Dis die langste race vir 24 uur in die wêreld. What? En gaat jy julle kap hom aflos? Ons is ja, ons tweemanspan. Tweemanspan. Ja. Dan waar vind dit plaas? Van Windhoek tot Swakopmund. O, okay. Dan kap jy hom daardeur. Maar dis lekker. Deur die woestyn. Deur die woestyn, hè? Ja. Het jy 'n nagstage? Ek het nag. Ek het vir hom gesê ek soek tweede faset. Ek wil nie in die son. Nee, jy wil ook nie sien hoe jy wil ook nie sien hoe ver die pad nog voor jou uit lê nie. Maar deur die woestyn, maar hou jy ry nie in die woestyn, jy ry langs hom. Nee, daar's soos daai paaie, die grondpaaie, en daar's dele wat hulle gelukkig soos Jaco ook sê, party plekke dan het hulle veel met liggies gemerk waar jy moet ry, waar dit nogals diep sand is. So jy gaan op plekke kom waar jy moet sand trap. Ja, maar julle het mos lekker daai amper al daai soutpaaie wat nie die sout, ek weet die soutpaaie lê nou daar meer by tussen Swakop en Walvis. Ja, dis wat nou lekker, maar daar's net so voor Swakop, is al blykbaar 'n stuk wat jy nou ordentlik sand trap. Sand vat, woestynsand. Ja. En dan is jy nou op jou laaste. Oh. Hoeveel is julle? Ons is net twee wat ry. Ry jy die tweede stage? Ek ry tweede stage. O, so jy gaan oor die wenstreep. Ek het 201 kilos, maar Jaco join my weer by die laaste 50. Dan maak julle nou lekker saam klaar. Ja. Okay. Jene, maar dink jy dis moontlik in 24 hours? Ek gaan vir jou sê, daar's ouens wat dit nie as baie onthou, maar ek hoop nou maar, jy weet, ek gaan nou vir jou eers in Desember na dit kan sê. Ja, wanneer gaan jy? Die eerste naweek. So ek sou vir jou kan sê met die shows in Desember. So ja, okay, ek hoor jou. Jy kan lekker die week net voor dit vir oefening ons kom join met die Munga, hoor? Net so vir opwarming. Net so vir opwarming. Jy gaan in elk geval nou in Bloemfontein wees. Daai Munga is nie 'n grap nie. Nee, die vol een is verskriklik. Ek sal hom nie kan doen. Ek het met dokter Gerard Vosloo gepraat, nee, daar's ouens wat Ernstige beserings opdoen Nee, in hulle op hulle onder op hulle chassis. Ek wil gou vir jou sê, Weet jy oor wie ek bekommerd? Ja? Oor die Mungas Libby. Self. Ek is self 'n Libby, wa. Ek moet sê hy oefen baie hard, maar die Munga, so hulle praat, daar's 'n ding en die fietsry ouens kan my nou reg help. Daar's Schindler's nek, né? Nee? Waar jou nekspiere platval. Ek hoop ek sê dit reg, Schindler's nek. Waar jy nie jou nek kan optel nie. Vir te lank so gesit het, kan jy nie jou nek so jy sit basies dan so jy kan fisies nie jou nek optel nie. Dan cable tie hulle jou helmet aan jou backpack vas. So dis nie seer nie, jou nekspiere werk net. Net dat jy so kan bly. Net laat jou nek kan opbly as jy ry, dat jy in die pad voor kan kyk en nie hier onder kan kyk Nee, maar kom ek sê jou help. Ja? Daai goed waarmee ons vlieg, daai kussentjies. Ek sal hom so agterste voor om jou nek sit, daai slaapkussentjies. En dan sit jy en maak jy hom net stem jy saam. En dan duct tape jy hom hier agter. Nee, jy hoef nie te duct tape nie. Hy ken hulle. Kom ons sien en lê so. Ek sal hom omdraai. Hoorie, maar dit so, dit lyk vir jou net 'n nek dit aan. Jy's reg, dit maar dit moet verskriklik wees. Imagine nou daai, so hulle klim en dan 2 dae later, hulle daar's geen verduideliking nie. 2 dae later is jou nek weer reg, spier het weer terug. jou daai corrugation paai. Daar's my vriend. Een cable tie in jou nek vas. Een cable tie wat hulle hier agter in jou ponytail, wat ek en hy wil nou hoeka vir ons mullets groei. Ons het gesê ons gaan vir niemand sê ons wil mullets groei nie. Sorry man, ons het dit nou weggegee. Dit gaan kuns wees. Ek kan nie, sorry man, ek kan nie 'n geheim hou. Het jy al begin? Het jy al begin? Ons gaan nou begin. Ons gaan vir ons mullets groei. Riek, Ja. Dit gaan mooi wees. Rikus Ek gaan sien dit in my geestesoog, sien ek dit, dit gaan pragtig wees. Hoe lank beplan jy om te dra? Jy het my dan geken toe ek bietjie Lang hare gehad, ja. En ek jou ook geken. Ja. Net was rowwe daar. Weet jy hoe lank jy ook lang hare gehad? Jesus, my hare was hier op my hare het gewees. so gehang. So Sean Manley se hare. Ja, en toe groei ek deur my haarlyn. Hoor maar het jy genuine lang hare gehad, Appel? Beloof jou, beloof jou. Ja, nee, ek het lang hare tot Het jy ook bietjie van 'n krullerigheidjie soos wat hy het of nie? Rikus het bietjie meer gekrul. Ek sou sê Rikus het 'n bietjie meer van 'n krul gehad, maar ek het 'n krullerigheid Ja, maar dis jare terug. Dis net Dis na, ja. Jy het nog by Routie record, ek onthou dit, ja. Ja. Stuur, het jy 'n foto? Henry, wys haar, ek soek 'n foto van die man en sy lang hare. Nee, het jy 'n foto? Ek het 'n foto. Maar jy gaan vir Henry net nou stuur. Ek sal hom vir jou stuur. Ek sal vir jou stuur, ja. Maar ja, so het ons mekaar maar leer ken. Daai tyd, as ek reg onthou, jy het nogal Engels gesing daai tyd. Ja, African Skies and Fireflies, ja, daai was die, dit was die begin van. Ja. Toe het Lisa net begin by Routie hulle ook, ja. O, dis waar. Onthou jy? Ja. Ja. Was dit die plan, Appel? Waar jy het jy in die begin eers 'n bietjie Engelse musiek gemaak? Ek was maar altyd want ek onthou ek het begin toer saam met Jan Blom. Ja. En soos ek het baie pre-shows wat jy van ja, pre-shows, ja. Ja. En baie en ook 'n produksie saam met hom gedoen, met Psalms vir 'n digter. Ek onthou dit. En toe het ons baie meer blues wat ek actually gitaar op die verhoog gespeel het en goed, want deesdae ek het nou weer begin met lesse wat Jano kom en kom gee vir my lesse. Het ek nou baie maskandi. Het jy hom verleer nou? Ek sal nie sê ek het hom verleer nie. Ek kom vinniger nou reg met muscle memory. Gejol nog altyd. Nee, jy's lekker jol is wat jy doen. Dit is jy kan speel. Ek probeer net as ek 25% kan doen wat jy doen, dan nee, dan is ek ja, maar ek bedoel jy het bo average gejol altyd. Riek, hierdie ding vir my is hoekom ek hom neergesit het. Ja. Is soos dit het my beperk op my liedjies skryf. Want net omdat ek net sekere goed kon doen. As jy nou so sit en skryf. Ja, en dan skryf ek eerder net uit die kop uit. Uit die kop uit. Want dit het net want dan hoef ek nie te wag maar wat se noot gaan nou pas by daai melodielyn. Ja, dit maak sin. Nou sing ek maar net in my kop. Ja. En dan as ek by Ariel kom dan sit hy saam met my op die klavier en hy speel net agter my aan wat ek sing. Okay. Want dit, ja. So hy toonset, die toonset is klaar in die kop. Maar hy speel hy net agter my aan wat hy hoor. My wat ek magies. Ja. So dit is dis maar ekskuus tog, maar ek het nou 'n lekker para in die keel. En maar die ding vir my is ek kon nie toelaat dat ek kan nie wag dat ek beter geword het in my instrument dat en dan my liedjies skryf. Ek verstaan beperk nie. Beperk, ja. So dit is maar net vir my, want as jy luister ook maar van die songs, dis hier en hier en ja. En ook ek kan nie note lees nie. Ja. So daar's geen en ek het geen formele opleiding gehad van instrumente en goedie. En maar jy kry hom nou, kom jy nou lekker reg met die wat jy die lesse het, ja, bietjie weer begin toepas. Jano kom vandag ook alweer dan na my toe, maar ek het soms gesê ek wil maskandi leer. Wat is dit? Wat is dit? Dis baie die druk is baie jazzdrukke, né? Ja, nogal. Dit is nogals Is dit 'n tipe styl, musiekstyl? Ja, Afrika styl gitaar. Ja. En baie van jou liedjies het daai Afrika elemente in. Dit is dus altyd, ek dink dit kan lekker werk. So hy het my so uit 'n ding uit C eintlik uit A uit met die pentatonic scale ook wat ek nou saam met dit. Nou luister ek so 'n bietjie 'n backtrack en dan speel ek so saam met dit. Ja, want hy gee ons lesse. Ja. Hy is jou basgitaris. Ja. Jy moet as hy ooit miskien wil waai of iets anders doen. Hierdie ou kan 'n bass ook speel, hoor. Jy moet hom bietjie in Daar's ag, is baie goed wat jy nie van my weet nie. Maar ek wil net weet. Maar hy sê, ek sê vir hoekom het hy bass deurgesit? Want hy het net mooi begin regkom. Sê nee, hy het begin verveeld raak. Hy kon niks meer leer nie. Hy sê hy wens hulle het die bass se nek langer gemaak. Verstaan jy? Want hy het note uitgehardloop. Ek dink Hammy moes. Ja. Hy sê geen nie. Daar het 'n video. Hy gee nie 'n moer om nie. Dis wat hy. Daar het 'n video hierdie week opgekom, hoorie. Ek het nie eers geweet nie, so toe prop het my leer byspeel met Robbie se goed. Dat ek soos 'n papegaai geleer Robbie se drukke. Dan weet ek nie wat se noot ek druk nie, want ek het hom soos 'n papegaai. Ek moet hier druk, daar druk, daar druk, daar druk. Hoorie, en was ek 'n goeie bassist, Driekus? So kom ek sê vir jou so, jy het beter gelyk as wat jy gespeel het. Kyk, hy het 'n vibe gebring. Maar dis al wat saak maak. Jy kan hom nie fake it till you make it, papa. Ja, hy het op 'n tyd die bass so agter sy rug ook gehad en soos Dion van der Merwe ja, met die tande gespeel. Soos Dion van soos 'n touch of class nuwejaars by Dikololo. Nee, hy's 'n showpou nie. Ja. Ja, so Appel, jy moet sê, hoor, as jy opening het, ek sal hom slaan. Ek gaan vir jou, jy's eerste op my. Want ek kan daai dromme en ek kan dans. En BV's. So kom ek sê vir jou, jy gaan nie so goed klink nie. Maar dit gaan vir jou baie lekker op die pad. Nee, maar sê die submix. Yeah, that's it. Ek het al vir Rikus ook gespeel in 'n show. Hy kan mime, dit kan ek weet. Hy wil net gesien word, hy wil nie gehoor word. That's it. Want hy is ook groot geword het. Hans Wors. Is dit toe dit in die Wesselshuis? Gesien word. Hans Wors wat vir jou byspeel. Voel jy was nie ernstig opgeneem? Ag, Appel, ek is nog nooit ernstig opgeneem nie. Ek meen, kom ek stel dit so. In my hele lewe nie. As jy nou iets ernstigs oor die lewe kon sê, wat sou dit wees? Ek meen, wat is daai gesegde wat ek altyd sê, Rikus? Ja, iets is koning. Ja, iets van koning, ja. Nee, maar. Ons gaan hom nie sê. Wat daai? Ek meen, dit is die ernstigste. Dis diep daai. Dis diep. Appie, ek wou jou al gevra. Dit het al mense koning heerskappy het al gesink. Dis my lewenslou. As gevolg van daai gesegde. Ja, presies, verstaan jy? So jy sê daar's meriete. Daar's meriete in daai. Daar's vleis aan daai. Laat ek het vleis, ja. Daar's vleis aan daai been. Appie, ek wou jou nog gevra, het jy enigstens nogal, nou dat jy so in die mountain bike en nie goed in is, het jy sport gedoen op, was jy bietjie skramskakel, hakker? Loskopstut en hakker gewees. Weet jy, was jy genuine? Ek en Kobus Reders. Ja. Ons het so 'n bietjie saam rugby gespeel op skool. Wat is span het jy by Affies gespeel? Het jy eerste span? Ek het deur fases, nee, ek het deur fases gegaan. Ons het so onder 14 toe kom ek onder 14 toe kom ek in die F-span in. Ja. En toe sê my ma vir my, dit staan vir fantasties. Ja. En A staan vir average. Ja, vir average. En toe sê my ma, nee, nou gaan ek einde Desember so van 2001 toe ons hard 6 sê, nee, nou gaan sy my bietjie laat oefen, want sy voel ek steek lui weg. Ja. En ek kom toe daai jaar onder 15B. Wow! Kom ek in op Loskopstut, speel Bastion. Okay. Ja, maar daai manne druk vir my daarna en hy losgemaal. Ja. Ek kom my sfinkter sien. En ek druk letterlik jou kop in jou poepel. Ek het gespring in die skrams en gestoot in die lyn staan. En so moeg was ek. En ek nou sit ek daar so, nou sit ek in die coach sê na die tyd, julle manne dink hier is 'n vakansie. Volgende week gaan julle buig pale. En ek sê net, jy gaan nie hierdie jaar maak as dit so gaan nie. Dis nie glad nie pret om vir hierdie ouens te speel. Ja. Dit raak nou ernstig. Ja. Jy weet, hulle vat dit te ernstig. Hierso sit die ouens wat of gaan ergens by 'n Blue Bull span opeindig, dalk nog by club rugby span opeindig wat weier om hulle tokse af te stof, want hulle glo ergens gaan hulle nog raak gesien word. Maar Toe gaan ek na die C-spanster toe. Toe sê ek vir hom Mini. Sy naam was Mini want hy was groot geweest. Ja. Sê ek vir hom Frans Herbst, ek sê bees. Jy's opgetrek. Jy sal nie glo nie. Ja. Hulle het vir my gesê ek moet vir jou kom sê jy's opgetrek. Wees van toe. Hulle sê daai man daar gaan op by oefening. Ja. Niemand weet hoekom hy hier is. Wat soek jy? Ja. Ek ja. Touchies. Ja. Want dis lekker. Toe hang jy jou tokke op, Appie, of het jy hom gespeel tot matriek? Nee, maar tot matriek toe. Toe matriek toe speel ons vyfde span en nou daar's baie stories nou met die ouens nou nog vandag spot oor. Hulle sê nou ek het nie 100% die reëls van rugby so ek weet wat 'n ou moet doen, jy moet vorentoe gaan en ons stoot hier nou nee op skool nou. Verstaan, nou sit ou wil net die fynere details soos om jou idee te gee. Nou kom ons op 'n 5 meter skram, né? En nou het ek dog ek help jou ouens, né? Nou sit ons daar so teen Maritzburg, ons speel Maritzburg, né? Nou Maritzburg is taai want hulle het net dieselfde hoeveelheid spanne as ons. Well, okay. Ja. Verstaan, so Maritzburg so vyfde speel teen vyfdes. Ja. Jy weet, dit is pretty much ja. Jy het jou man ontmoet. En nou speel ons daar so. Ek pas hulle vir my die bal, né, maar ek het nie geweet jy mag hier die bal oor jou eie doellyn dra nie, want dan is dit verstaan. Dis het nou 'n 5 yard skram vir hulle. Ek dog ek gaan hom net dooddruk. Ja. Want ons ek weet hulle pas hom terug vir Appel om te skop, toe druk jy hom dood. My broer. Ek druk hom dood, nee, maar ek hardloop eers oor die doellyn en ek oor hulle in ons eie doellyn en ek druk dood en daar ek verwag high fives, maar ek kry net toffies al die pad. Ja. Maar gelukkig, ja. So ruggas was toe nou nie jou sport? Nee, maar ek het dit terdee geniet. Ek moet vir jou eerlik sê, ons het byvoorbeeld aan sal die vyfde span, waar dan speel ons teen EG Jansen se tweede span, en dan speel die eerste span teen hulle eerste span. Hoorie, en daai laities is nogal rof van EG. Ja. Maar dan wen ons hulle hoë telling. Genuine? Nee, hoë tellings. Wow. So dit is die maar dis wat ek geniet het, die gees. Nee, spansport. Die rugby op Affies en die koshuis. Dit is wel Kobus ook al. Ek en Kobus was geskort toe ons start 7 was. Wat het julle gerook? Of wat nee, ons was so 13 ouens wat geskort was, ja. Ja? Ja, maar ek wil nie, ek gaan nou nie uitbrei. Nee, Kobus Reder. Ja, hy's 'n legend daai ou. Die Engelsman. Ek kan hom ek ken nie behalwe nou hom, ek ken ek nie nog daai ouens met Verseker het vroeër vanjaar uitgesit daarop om saam te vier aan ons taal wat 100 jaar word. Hulle het toe besluit om saam met die publiek en 'n paneel van kenners soos Early B, Sonja Harold, Koos Kombuis en Karen Zoid 'n nuwe Afrikaanse verjaarsdagliedjie te skryf. Die taak was so groot en belangrik dat die Piesangskille en Tashay toe ingespan is om te help skryf aan twee nuwe liedjies en nou is die tyd om te stem vir jou gunsteling tussen die twee opsies. Natuurlik is daar ook 'n lekker prys op die spel vir jou om deel te neem. Indien jy gaan stem op www.verseker.co.za/onsverjaar, kom jy in aanmerking om 6 VIP-kaartjies vir Afrikaans is Groot Pretoria te wen met alle kostes gedek deur Verseker. Gaan stem vandag by verseker.co.za/onsverjaar vir jou gunsteling verjaarsdagliedjie om deel van geskiedenis te wees en ook jou kans te kry om daai 6 VIP-kaartjies vir Afrikaans is Groot Pretoria te wen. Waarvoor wag jy? Hoorie, ons kom ek gaan lag vir hom. Matriekvakansie. Ja. Toe kom ons daar wat is dit, Pletterage. Yes, Plet se vakansie, se matriekvakansies daai tyd was rof. Nou dit wat ek kan onthou. As jy van ek sê nou kom ons daar aan nou Kobus kan nie 'n woord Engels praat nie. Ja, nou kom gee net vir jou 'n bietjie vleis aan die storie. So standaard 8 se kant daar rond, toe breek Kobus sy sleutel binne of hy word siek of iets en ons moet daar na Bloemfontein by Grey moet ons gaan en Kobus moet in by die hospitaal daar inkom, maar sy pa kan ook nie om boetreders. Ja. Hy kan ook nie Engels praat. Ja. En nou sê hulle vir hom, die dame agter die toon sê sy vir hom, name. Hy gaan so, Kobus, praat jy met haar asseblief? Ek kan nie met haar praat nie. Ja. Hy sê pa kan ook nie Engels praat nie. Hy sê nee, okay. Ek meen maar alles nog net by name. Ja. Sê, name, boet, surname, reders, occupation, only one patient. Ja, nou kom ons nou matriekvakansie en Kobus kan nie Engels praat nie. Nou hy sê maar hy het nie ook nie verbeter van daai tyd af nie. En nou soos wat dit nou wil gebeur, nou kry ons girls high girls. Ons kon nou van afwies af, so enige girls wat ons nou mee kan gesels is 'n bonus. Nou kom ons daar en die girls high girls nou, Kobus praat nie 'n woord nie. So dis absoluut. Is dit girls high in die Parel? Nee, ek dink dit was Pretoria girls high gewees. Wow, okay. En dit nee, seker dit was ek amper doodseker dit was Pretoria girls high. Ja. Nou sit ons daar nou Kobus praat nie 'n woord nie, nee, want dit is Engels. So hy kyk, verstaan nie. Hy kyk net en hy's heeltemal hy's soos 'n haas met 'n spotlight op hom. Dis werkie. Nou staan hy daar so en nou sê die girls vir hom, Why are you so quiet? Ja. Hy gaan so, I'm a very back-a-trucker person. Teruggetrokke. Vra sy vir hom, what are you gonna study next year? Hy sê, gynaecoloog. Gynaecoloog. Ja. Nou dis Kobus Reders. Ons moet daai kerel hier optwang. Jy gaan hom. En dan praat ons net Engels met hom. Maar ken jy hom? Nee, ek ken hom nogal nie. Jy gaan nie glo wat jou oë. Dis nou mens. Dis nou 'n mens. Snaaks. Daar van Sandrift af, nee. Ja, hy was Sandrift, hy het ook Affies toe gekom, hy was Sandrift se goue seun gewees toe dog hy gaan na Affies daar so slaan met die rugby. Hy het nou nog sy agste span rugby trui daar met sy sertifikaat deelname in sy kroeg op. Ja. Hoorie Appie, ons het 'n wat gaan jou beker haal? Waar is jou versekerbeker? Ons gaan eers 'n game vooruit die versekerbeker. Nee, maar jy moet net 'n proe, nie, jy gaan uitgooi. Nee, jy moet net 'n proe wat daarin is. Ja, ek het vir jou 'n konkoksie daar aan mekaar geslaan. Ek wil net terugkom dan dit appel drink nie, hoor. Ek hoop jy het vir hom iets. Sorry man. Nee. Hy het begin teeg weer aan ietsie. Ek het tog 'n bietjie van die Bosveld het ek nog aan my gekry. Jy het nog. Want ek het my epilepsie is nou genees. Hy's onder beheer. Ja, so ek is daarom, onthou hoekom ek, die rede hoekom ek nou mos nou nie gedrink het nie, was 100% oor my mediese toestand. Dit is waar. Ja, so nee, ek kan daarom nog weer in die Bosveld 'n ietsie vat, goed. Hoorie, maar daai was nogal, want ons was nou al op 'n paar jagte saam en ek ben 'n ou gaan gepaard jag met mos nou maar met 'n knertsie. En as 'n ou hom nie kan vat hier later die aand, was dit seker nogal taaf vir jou as jy niks kan drink. Weet jy tref 'n plek waar jy voel ek hierdie nou. Ja, nou is hy ou. Dan raak ek jaloers op die pret wat julle manne het. Maar jy het eintlik pret saam met ons Ou, ek moet sê ek het nog nie een keer dit nie geniet. Jy het lekker gelag. Eerlik sê. Nee, ek het dit baie. En jy like om mense strepe ook te trek. Ja, poetse. Ek onthou jy het 'n pofadder in my bed gegooi by daai. Ek onthou. Ja, jong. En toe lê ek maar lepel met die pofadder. 'n Dooie pofadder. Ek onthou ek het een aand horries gekry toe jy nog so by my gesit toe lag jy. Wat jy so mooi gesort. Ja, hy het my mooi. Nee, daai was 'n rowwe jag gewees, want jy sien wat gebeur het as 'n mens by 'n jagplek aankom en daar word vir 'n groep manne 'n sekere hoeveelheid wild beloof en die kwota word nie nagekom nie, Gert. Nee. #Ben2. Ja, #Ben2. Jy's toe nie so naby aan jou skoonpa nie. Ja. Ja, jy het gedink jy. Jy het gelieg, man. Ja. Wat 'n speletjie wil jy speel? Appel, so ons het 'n game hierso. Genoeg van ons. Wat dink jy van ons? Is die game se naam. Hel, ek het weer nie voorberei. Die band. Yes, okay, toe maar. Het jy 'n vraag oor my? Ek het natuurlik. Gooi jy dan eers dat ek. Ek het 'n baie goeie vraag. So jy het dit nou al gekyk. So ons gaan vir jou 'n stelling gooi. Jy moet sê verseker of onseker. Lieg of praat hy waar? Ja. Praat ek waar. En dan gaan jy vir ons iets oor jouself sê. Jy kan enigiets sê wat om ek en hy. Ag nee, ek het nie voorberei vir hierdie. Nee, maar jy kan enigiets sê, man. Dit hoef nie waar of Okay. So terwyl ons nou op die rugby, want ek meen julle ken mekaar nou al redelik lank. Langer as wat ons mekaar ken. Ja. So hier is vir jou stelling. Rikus het vir Noordwes kom obviously Rustenburg se wêreld. Noordwes. Ja, ek en hy is altyd. Ja, so Rikus het Noordwes Kruivenweek hakker gespeel. Verseker of onseker? Onseker. Rikus? Veronseker, ja. Jy's reg. Ek sou dit lank al gehoor het. Okay. Ek sou dit lank, want ek weet hy het met die korfbal. Want hy het baie goed met die korfbal gedoen. As jy nou gesê het korfbal, dan het ek gesê ja. Want, maar okay, was die stelling hakker reg? Ek meen, is ek reg daar? Verseker, ja, ek dink ek het nie hakker gespeel nie. Nee, o, nie nou, nie huidiglik nie. Sorry, ons praat nie van nou nie, ons praat van destyds. Jy moet asseblief vir my die tydsraamwerk reg kry. Hy's nou 'n hakker. Daai tyd was hy heel agter. Okay, kom ons hou. Ek kan nie met hierdie Kom ons hou by die rugby tema. Ja. So Hammy. Hammy gaan so, obviously, hy was mos in Kroonstad en toe hy was bietjie in Boys High vir 'n klein rukkie. Toe hy in Strand was. Ja. Toe hy nou sy loopbaan geëindig het daar. Toe speel hy het eerste span, hy het of ek kan nie onthou of hy fly half of fullback gespeel het, maar maak nie saak. Een of die twee. Posisie is nie ter sprake nie, maar wat hulle gedoen het voor die tyd is ek dink voor die game, wat is die padpatrollie? Onthou jy daai ding? Ja, die padpatrollie, ja. Oor die pad, en toe moet hy diens doen by die hek, maar vroeg die oggend, ek dink toe die onder 14s nog speel en wat. Toe staan hy so by die hek, toe raak hy verveeld, en hulle onderhoof, ek dink het was meneer Beekes of iets, sy bakkie het daar gestaan, en met sy canopy, en sy canopy het so boerse ruit, en toe het Hammy verveeld geraak, het hy klippies op en skiet dit so, en hy maak 'n joke en hy sê vir ouetjie wat saam met op patrollie maak, sê ek gou hier, en hy mik sy vir die bakkie se tyre, en toe hom fliek, toe trek hy ding so op, slaat hy hele agteruit van sy die onderhoof uit, en die hoof het dit toe agterkom en hy het hom onmiddellik huis toe gestuur. Hy het nie eens game gejol daai dag nie. Lang storie, maar ja. Ek glo dit. Okay, verseker of onseker? Verseker. Okay. Hoorie, jy het hom nou die storie gaan haal. En dis onseker. Ag nee, ek meen, wat 'n nice storie. So, okay, maar alles wat hy doen is onwerklik. Okay, so kan ek jou die eerlike waarheid vertel. Ja, wat het jy, waar het jy die wat ek nou vertel het, het met my het met jou gebeur. Ja, maar jy sien, so die waarheid is soos die storie is waar. So was dit meneer Beke se kar? My meneer Beke se HT is Rustenburg. Ek moes gespeel het die oggend doen ek diens doen. Skiet ek hom uit, ja, maar ag anyway. Dankie, Riek. Goeie storie. Hoor, dankie vir daai storie, hoor. Meneer Beke is jammer daaroor. So Appel, jy moet vir ons, nou, so jy moet vir ons 'n stelling gee van jou en dan moet ons sê verseker of onseker. Enigiets. Pokerface, né? Ons gaan ons goeie uitvang. Ek weet alles van jou. Ek ben die jaar miskien toe jou blom gepluk is, iets in daai lyn. Onthou, ek weet alles van jou. Is daar 'n moontlikheid dat ek gou die kamer kan verlaat? Ek wil net vind in my blaas staan al soos 'n rugbybal. Ja, ons is klaar. Nee, ons is klaar. Nee, ons is klaar. Okay. Jy piep binne in jou versekerbeker. Kan ons dit uitblaar daar so as. Nee, ag, is so klein nou. Maar kan ons iets kleins? Nee, ek probeer nou hierso dink. Ek wil nie vir julle lieg nie. Ja, jy kan mos nie lieg nie, jy kan nie lieg nie. Ja. So ons weet dit gaan verseker wees. Ja, so, jy kan nou enigiets sê, is verseker. Okay. Yes boys, ek het nie voorberei vir hierdie. Okay, nee, jy hoef hom nie te doen nie. Ja. Of moet hy hom doen? Okay, sê 'n ware stelling. Okay, waar kom appel vandaan? Ja. Ek weet want dit ken ek nie. Sê vir ons waar kom die woord appel vandaan, kan ons sê verseker of ons sê. Ja. Nee, wag, ek het 'n ding vir julle. Okay. Nou, toe ek dink ek was omtrent standaard 7 gewees, daar rond gewees. Mm. En toe het ons aan die skepende kant van die wat is daai program, daai ding se naam gewees wat die 50-50. Ja, 50-50 en toe het ons staan ons veldfokus. En my pa wil graag die karavaan wen. Okay. Ja. Kwela. Van. En ons staan toe op die brug en van die ou Britstad Bazimbi pad. Mm. En hy kyk so af en voorwaar is daar 'n krokodil. Ja. Yes. Onder by die brug. Maar is daai nie die krokodilrivier nie? Is ook daar die krokodilrivier. Ja. Jy ken hom jou. En my riviere hoor. Ja. En my diere. En toe is daar 'n hond wat gaan water drink daarso. O. Maar ek kon sien die hond is dragtig en die krokodil sak toe af. Ja. Toe die ding nou so sak. Toe kom die prooi nou, ja. Ja, en ek kan nie glo nie, want dit is daar so in hom, so hy het letterlik opgetel terwyl die hond water drink. Nou gaan sak hy af so met die rivier en hy kom so aan. Man, en ek weet hoe graag my pa daai karavaan wil hê vir veldfokus nie. En hy het nou die kamera, want hy weet hierdie krokodil gaan nou hierdie hond gryp. Ja. So hy gaan nie die hond wegjaag nie, hy gaan dit eet. Ja. Hy wil hê. Okay. Want ons kort daai karavaan. Julle korte karavaan. Ja. Man, jy sal nie glo nie. Toe gryp daai krokodil daai labrador nie. Ja. Maar 'n morsige storie. Ja. Veldfokus wou nie daai video vat nie. O, regtig. Ja, omdat dit te gruesome is. En dis waar die naam appel vandaan kom. Ja, nee, dit gaan. Okay. Ek sê verseker. Yes, ek weet nie, dis vir my moeilik hier om te glo. Ek gaan sê onseker. Emmy is reg. Dis die eerste keer wat jy reg is in jou lewe. Daar wen ek 'n karavaan. Maar dit het regtig gebeur in die sin van hy het net nie die labrador gegryp nie. So die hond het gewaai. O, so dit was nou, so jy was amper jy het daar. net 'n stertjie aangesit. Ja, geen 'n Labrador se stertjie. Ek kan nie lieg nie. Ja. Nee, maar dit is 'n goeie inskop. Appeleer het mooi. Proe gou vir ons wat sal in, ons moet klaarmaak. Henry se kamera word. Emmy, wat sê in? Hoorie, so daar is appelsap, maar ietsie ekstra's. Ek meen hens die naam appel, so daar's ja, appelsap. Klein bietjie in. Moenie ja, maar jou acting skills het nou weggekak. Ek wil daai laaste druppel. Nou kan die mense kon nou sien daar's niks in nie. Ek wil daai laaste druppel koffie uitkry. Tot hy gaan so. Hy het so gedruk. So ek het 'n hele appel ingegooi. Wat gebeur het is, ek wil stadig drink. Toe sien ek daar's nog 'n bietjie koffie in. Ja, okay, so jy mag nie lieg nie. Was daar iets in of nie? Wat is daar? Jy kan sê ja, was niks in. Daar was 'n druppel koffie in. En 'n chappie. Nee, daar was nie 'n chappie. Daar was 'n chappie, ja, jy het 'n chappie. Onseker. Onseker. Hoorie Appie, dankie dat jy by ons kom kuier het, my vriend. Sorry dat ek nie vir julle lekker verseker onseker storie gehad het. Nee, dis 'n flippin lekker storie daai. Kan ek beloof nou uit hoeveel episodes is dit nou? Kom ons sê 36. Is jy die eerste ou wat 'n storie vertel het wat hy reg het? Want nog elke keer dan's ek reg en hy nie. Ek is dankbaar ek kon 'n eerste wees. Maar dankie dat jy hier was, hoor. Nee, dit was 'n voorreg gewees. En Ja, sterk. Ons sien jou by Afrikaans is groot. You keep on doing what you're doing, my friend. Want jy maak verskriklik mooi en jy maak 'n flippend groot verskil in hierdie musiekbedryf van ons. Jy sit hom op 'n jy weet wat you pushing the bar. Jy sit die bar altyd hoër as dit kom by die musiekbedryf en waartoe die manne kan maak. Jy maak hierdie bedryf 'n beter bedryf. Beter, en ons is baie trots op jou, nog altyd. Dankie boys, ek waardeer dit opreg. Maar die gevoel is wedersyds. Ek geniet Twakpraat verskriklik. En sy musiek. En Hammy, ek voel definitief al met 'n opvolger vir Bruce Lee wees. Ek stem saam met jou. Ek dink net jy's 'n paar jaar voor die man. Ja. Dis wat dit is. Jy's die David Bowie van Afrika. Daai song van hom gaan 'n hit word oor 20 jaar. Ja, sien. As hy lang bome. Hy was net bo oor ons almal se koppe. Dis eintlik maar. As ek lang bome toe gaan. Maar dan kry hy vlam vat. Dan kry die kinders al die. Ek gaan soos Kurt Cobain, die dag as ek doodgaan, dan gaan ek Klap 37. Klap 37. Ja. Heer, en ek is nou daar, hoor. Jy's klaar daar. Ek wil julle groet. Dankie jou, Appie. Dankie. Heerlike dag. Veilige ry Wildtuin toe. Ons gaan sien by Afrikaans is groot, dink ek. Gee 'n boog vir hom laat hy kan gejag in die wildtuin. Ek gaan, hoor. 'n Groot leeu. Ja. Dankie guys. Bye. Bye bye.